Mein Name ist Guinness. Mein Name ist Eric Rabia und ich ist Professor von Talkende an der Universität von Suwon, Suwon Wissenschaft College, was in Südkorea ist. Ich kann von dort praten über Afrikaans und die Verschiede zwischen Afrikaans und Nederlands, die Type Worte, was gebraucht wird, und die Ursprung von Worte. So, Beispiel. Afrikaans se oorsprong is uit die 16 en 17de eeu se Nederlands. As gevolg gebruik dit woorde wat nie in standaard Nederlands meer gebruik word nie. Byvoorbeeld, plaas. Die woord plaas in Nederlands is boerdery, hofstede, hoeve. Die woord bloeisel vir blom is bloesem in Nederlands. En die woord navorsing word in Vlaandere gebruik, maar dit word nie regtig in Nederland gebruik nie. In stede gebruik hulle die woord ondersoek of deftig vir navorsing. Dan is daar woorde soos eistervark wat in Nederlands hulle noem dit 'n stekelvarken en weelys wat in Nederland hetvans genoem word wat van eintlik Duits afkom. Daar is streeksdialekte van Afrikaans, maar baie keer is dit nie maklik om te sien wat 'n dialek is en wat die sogenaamde standaard is. Daar's eintlik 5 dialekte van Afrikaans. Daar is Boerans, daar is Kaapse Afrikaans, Oorlands, Oosgrens Afrikaans en Oranjevuur Afrikaans. Die dialek wat ek gebruik is redelik standaard, maar 'n bietjie van die woorde is Oranjevuur se styl, as gevolg van my ouers. Daar is woorde wat in Nederlandse dialekte gebruik word, maar wat standaarde woorde is in Afrikaans. Byvoorbeeld, daar is bees wat rund is in Nederlands en daar is vark wat in standaarde Nederlands swyn of varken genoem word, maar die swyn is eintlik van Duits af. En dan vat, ek wil iets vat. So in Nederlands hulle sê neem eerder as vat. En spog word in Nederlands poggen genoem en kuier, die betekenis van kuier het verander in Afrikaans en in Nederlands. In Afrikaans bedoel dit om 'n besoek af te lê op iemand. Maar in Nederlands bedoel dit op 'n persoon se gemak te wandel. So daar's 'n verskil tussen die betekenis van sekere woorde. In Afrikaans gebruik klinkers op en kappies op die klinkers van woorde. So as 'n mens kyk na Nederlandse woorde, is daar nie regtig enige merkers op die klinkers, maar Afrikaans gebruik dit baie. En dit mag die betekenis van 'n woord beïnvloed en die klank van 'n woord beïnvloed. So as ons dink van die woord wêreld, 'n wêreld wat in Nederland wêreld genoem word, maar die eerste e het 'n kappie op die e wat die klank verander. En dan is daar ook die verklein woorde. So ons sit op die einde van 'n woord meer klanke om daai woord te verklein. Byvoorbeeld klein en kleinkie. Boet, boetie. Suster, susterkie. Party dialekte sit meer op, soos Kaapse Afrikaans
Wat kleintjie sê die manier in die manier verander hulle die woorde. En dan is daar die Duitse invloed op Afrikaans wat byvoorbeeld dit kom in die grammatika en dit kom ook in die woordorde en in tipe woorde wat gebruik word. Maar die Duitse beïnvloed is al klaar vir die meeste uit Nederlands voor die 1700e. So ek sal voorbeelde gee. Ja. Anstaltes maak is uit Duits. Agter slot en grendel is uit Duits. Eres op ingaan is van Duits. Tot sy reg kom in die reël, spoorloos verdwyn, gans en gaar, afgesien van en dan en van. Natuurlik is dit net voorbeelde en daar is meer as die. En ook woorde, verskillende woorde vir die rang van 'n persoon. So as 'n persoon hoër is as ek of ouer is as ek, sal ek nie jy sê, ek sal in steede u sê vir iemand wat meer belangrik is as ek, om respek te toon aan daai persoon. En as iemand dieselfde ouderdom as ek is, dan kan ek net normaalweg jy sê vir daai persoon, as hulle dieselfde ouderdom is, maar as gevolg van die feit dat Afrikaanse mense respek wil beklemtoon wanneer hulle praat met ander mense, sê hulle gewoonlik meneer of mevrou of juffrou of onderwyser, een of ander titel wat hulle gebruik sodat die ander persoon kan voel dat hulle nederig is, miskien of goeie maniere het. Die is net van die punte wat ek interessant gevind het om die Nederlandse taal en Afrikaans te vergelyk en ek hoop dat meer mense Afrikaans sal leer, want dit is 'n mooi taal en dit het 'n baie lang geskiedenis eintlik. Mense sê dit is 'n nuwe taal, maar die oorsprong van daai taal is baie oud en baie van die woorde wat ons gebruik is woorde wat 'n diep geskiedenis en ons hou tradisies wat selfs nie meer in Nederland of in Europa gebruik word nie. So ek dink dit is iets baie spesiaal wat aan die lewe gehou moet word. En meer mense behoort hulle huistaal te leer.